Wanneer jy in 'n groep op die vlug is, is dit krities om iemand vooruit te stuur om te verken. In die Bosniese volksmoord was daar families wat hierdie eenvoudige beginsel toegepas het. Die vader of 'n ander lid van die groep het vooruit beweeg, die pad en omgewing deeglik bestudeer en teruggekom met inligting oor waar gevaarlike groepe was. Sodoende kon die res van die groep veilig om hulle beweeg, in plaas daarvan om blindliks in 'n hinderlaag te loop. Hierdie les is eenvoudig, maar lewensreddend. Moenie as 'n groep net vorentoe storm nie. Stuur eers iemand om die pad te kontroleer. Dit gee jou tyd, inligting en 'n beter kans om die gevaar te ontduik. Dit is een van daardie praktiese oorlewingsmeganismes wat herhaaldelik die verskil gemaak het tussen lewe en dood. Wanneer die tekens van ernstige gevaar verskyn, is dit juis hierdie soort dissipline en vooruitdenke wat mense die beste kans gee om die aanslag te weerstaan.